Dankie Heere Jesus, dit is vanoggend voor u kan kom. Heere, dankie dit is vanoggend die kan aanbid met ons hele hart en siel. Dankie dat ons lewe in die hande is. Dankie Heere vir u liefde, u guns, vir u genade. Dankie vir die engele wat hier binnen staan, o God. Vir die engele wyd om hierdie gebou. Vir die engele by elkeen sy huis en plaas, Heere. Dankie vir die beskerming, Psalm 91. Vir die vrede, vir die godheid en die guns. Nou vraag Heere dat die elke gedagte sal bind, elke hart tot die waarheid, tot die woord van God. En dat u die woord self sal bedien deur my as instrument, Heere, en u die eer kry. Dat niemand op dieselfde vlak hier uitloop is wat hulle ingekom het nie, maar aangeraak, geseën en gesalf tot eer van God. Ons is lief vir die Heere. Amen, amen. En die kerk van God sê, amen. Ek kry in hierdie week 'n getuienis en ek dank die Heere God van twee van ons mense wat op pad was hospitaal toe in Klerksdorp en hulle het die Heere dringend nodig in 'n saak. En hulle soeke na die Heere en hierdie saak is ernstig, want die kwaal is groot. En dit sluit my mooi aan vanavond by die bediening van Soebrein, as hy kom, denk ek daaraan dat hierdie mense stap in by spesifieke dokter en hulle sien dis 'n Indiër dokter. En hulle neem aan, dit is dan dalk 'n moslim of 'n hindoe. Maar terwyl hulle binnenkant sit en wag vir die dokter, speel daar christelike musiek. Hulle besef, hy mag miskien 'n Indiër wees, maar hy dien die lewende ware God. Hy is 'n broer. Amen. Prys die Here. En dan verder in getuienis sit hulle en hulle vra vir die Here en sê, Here, as U ons sal antwoord. En die vrou sê vir my, sy speel een lied vir Jesus en sy hoor duidelik die stem op een lied vir Jesus sê, ek gee aan jou vandag 'n nuwe hart. En sy dink dis die antwoord en sy stop een lied vir Jesus net daar en besluit, sy sal later weer in die dag luister daarna. En toe hulle later daarna luister, was daai woorde glad nie op een lied vir Jesus nie. Dit was 'n antwoord direk van God af. Die Here het hulle vooruit gegaan en 'n man is gesond gevind. En ek eer God vir dit. Jare terug, daar was 'n tyd toe ek tot diepe inkeer gekom het en ek het dink ek het al die getuienis wie hulle vertel hoe ek tot bekering gekom het. Maar in daardie tyd het ek begin besluit toe die Here my roep dat ek wil die Bybel, hoe kan ek 'n Bybel 'n woord verkondig wat ek nie verstaan nie, nie alles glo nie en nie alles in my hart het nie. En ons was so vier manne gewees wat besluit het elke aand spandeer so 2-3 ure voordat ons nou opgaan in die berggebed en gaan ons eers en ons bestudeer die Bybel hoofstuk vir hoofstuk en ons doen ons navorsing en kyk hoe suiwer is die woord. Want dit is my belangrik. Ek is 'n mens wat moet sien om te glo. Jy kan van enigiets vertel, as die Heilige Gees my oortuig het, staan ek daarby. Dit is, daar is nie 'n tweede storie om dit nie. Want die Heilige Gees kan homself nie weerspreek nie. En ons was besig, ons vat die Bybel, ons werk hoofstuk vir hoofstuk deur, en ons het begin, en daar was ons tyd gewees, dat ons die Skelfsee bestudeer het, en die tog van die Israeliete deur, en baie wonderwerke gesien, groot dinge, wat ons uitgetrek het al van die tyd af, toe die Here die aarde met water gevul het. En hoe elke ding in vervulling kom, en vir alles kry hy 'n bewys. Maar toe ons by die boek Jona kom, toe is daar nêrens 'n bewys, dat Jona werklik waar in die pens van 'n walvis was, of 'n groot vis dan nie. En dis al waar ek getwyfel het, en ek sê, Here, alles maak nou van my sin. Ek verstaan alles, maar hierdie deel maak nie van my sin nie. Here, en ek moet dit sien, ek wil weet, ek wil getuies daarvan hê, ek wil weet, want ek moet hierdie evangelie verkondig, en ek wil die boek Jona, wil ek nie mis nie. En ek ry in die strate, daai spesifieke dag, in die strate van Pretoria nog, in Spitstyd, en was 'n vroegoggend gewees, en ek sit die radio aan op Radio Kansel, en ek sit en luister, en wat gebeur, 'n man getuig, 'n ou Rhodesier, van die ou Rhodesiese tyd nog, hy praat van die Rhodesiese tyd, maar hy is in Suid-Afrika die man,
wat waarlijk Jezus aangeneem het, getuig hoe hij van hulle boot afgevallen het. Hulle het walvisse gejag. Dit was zijn werk. Hulle het walvisse geskiet. Gaarpoen. Hy sê, en zodra je walvis sien, dan gebeur daar baie dinge op die boot. Elke ou het 'n sekere funksie. Elke ou hardloop. Een ou moet sekere pype gryp en water inkry. Hoë drukpype. Ander een is by die harpoene. Ander een is by die kabels. En hy sê, dis 'n gehardloop heen en weer. Dis 'n geskarrel. Een ou moet die huiskraan gereed kry. En hy sê, die volgende oomblik val hy oorboord. Val hy van daardie boot af. En al wat ek kan onthou is, alles het donker geworden om hom. En hy het besef, maar dis nie die see nie. Hy verstaan het nie, hy was net nou in die see, maar hier waar nou is, nie see nie. Dis warm, dis klam, en hy besef, dis 'n geweldige hitte. En die volgende oomblik besef hy, maar hy is binnen in die walvis. En van die skok raak die man flauw. Later loop twee mannen op die kus, daar by die areas waar die walvisse slag, loop hierdie manne, en hulle sien daar lê walvis, en sy maag het so beweging. En die een ou sê vir die ander ou, daar is 'n kalfie, kom ons sny hom oop. Toe hulle die walvis oopsny, toe kry hulle hierdie man, toe sit hy wat stamp en slaan aan die binnenkant. En hy het nie geweet nie, hy dink die walvis nog in die see. En hy probeer alles om uit te kom, en hulle haal hom uit. En al wat gebeur het, vir die week of twee eerste deel, was sy vel baie gerimpel. Hy sê, as gevolg van die siere, kind van God, ek het daar uitgespring uit my kar uit, in die straat gesê, die woord van God is die waarheid. Die woord van God is suiwer. Ek en jy kan hom maar vat en uitleef. Ons doen 'n studie oor Sodom en Gomorra, en ek kyk oor Sodom en Gomorra, deur die woorde van God, net deur die woord van God. Vader sê vir Abraham, ek wil self Sodom en Gomorra gaan besoek, ek wil self daar uitkom, ek wil kyk wat gaan daar aan, want die aarde roep uit tot my, en Vader God, deur sy mond, deur sy asem, verdelg hy Sodom en Gomorra, met vuur. Kind van God, ons het 'n ordentlike studie oor dit ook gedoen, dis iets vir 'n ander dag, maar ek wil jou verseker, as jy iets in hierdie woord lees, moenie dit verdraai nie, moenie dit nie aanpas soos wat jy voel dit moet wees nie, moenie 'n woord vat en sê, dis nou, soos wat ek dit wil hê nie, dit pas my nie. Vat dit soos wat die Here dit vir jou gee. Vat dit soos wat God dit vir jou gee. Want God gee dit vir jou suiwer, en hy gee dit vir jou duidelik, en hy gee dit vir jou opreg, en dis vir jou bedoel, dis jou woord. Prys die Here. Ons wil baie keer ontvlug in die lewe. Baie keer, jy daai Engelse woord, escape. Ek probeer 'n beter Afrikaanse woord kry, al wat ek kry is ontvlug. Ons wil baie keer ontvlug van omstandighede. Ons wil ontvlug uit hierdie lewe uit, en ons wil ontvlug uit seer en uit swaarheid. Ons wil in 'n comfort zone ingaan. Ons wil in 'n deel van die lewe ingaan wat my pas, waar ek veilig voel. Maar kind van God, wat sê die Here? Kom ons lees gou saam Matteus 4 van vers 1. Toe is Jesus deur die Gees weggelei die woestyn in om versoek te word deur die duivel. En nadat hy 40 dae en 40 nagte gevas het, het hy naderhand honger geword. En die versoeker het na hom gekom en gesê, as u die seun van God is, sê dan hierdie klippe brode word, moet brode word. Maar hy antwoord en sê, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Amen. Toe neem die duivel hom saam na die heilige stad, en laat hom op die dak van die tempel staan, en sê vir hom, as u die seun van God is, werp jouself af, want daar is geskrywe, hy sal sy engele bevel gee, aangaande u, en hulle sal u op jou hande dra, sodat u nie miskien die voet teen 'n klip stamp. En Jesus sê vir hom, daar is ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Weer neem die duivel hom saam na 'n hoë berg, en wys hom al die koninkryke van die wêreld, en hulle heerlikheid, en sê vir hom, al hierdie dinge sal ek aan u gee, as u neerval en my aanbid. Toe sê Jesus vir hom, gaan weg Satan, want daar is geskrywe, die Here God moet jy aanbid, en hom alleen dien. Daarna het die duivel hom laat staan, en daar het engele gekom, en hom gedien. Prys die Here. Hierdie is 'n baie diep gedeelte, 'n groot, ernstige saak,
wat gebeur tussen Jesus Christus voor die prijs wat hy betaal het in die houtkruis. Ons kyk na hierdie drie versoeken. As jy baie mooi kyk na die versoeken in jou leven, al die omstandighede wat te doen het met versoeken, is het gebaseerd op hierdie drie. Een van hierdie drie of al drie, of twee van die drie, maar dis die versoeken wat oor jou pad kom in die leven. En jy moet sterk genoeg wees om een versoek te kan weerstaan. Nou wie is die versoeker? Ek vraag net die vraag, kan God een mens versoek? Nee, God kan nie een mens versoek nie. Net Satan kan jou versoek. Maar kyk gou wat sê die woord van God, as ons kyk na die boek Jakobus. As kyk gou na die boek Jakobus. Jakobus 1 vers 12, salig is die man wat versoeking verdra. Met ander woorde, hy het net al gesê, die versoeker is Satan. Salig is die man wat sy versoeke met ander woorde kan verdra. Want as hy die toetse deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan hom wat hy lief het. Laat niemand as hy in versoeking kom sê, ek word deur God versoek nie, want God kan nie deur kwaad nie, versoek word nie, maar self versoek hy niemand nie. Met ander woorde, God versoek niemand nie. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikhede weggesleep en verlok word. Luister weer eens, wat is nou baie belangrik? Wanneer word jy versoek? Wanneer het Satan reg op jou? Hy sê dit baie duidelik hier. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Met ander woorde, begeerlikhede. Dis wanneer die versoekinge kom. Daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Moenie dwaal nie, my geliefde broers, kind van God, tot so ver toe. Josef vlug op een stadium in sy leven van sy destiny af. Hy word in een put gegooi, nie tydens die vlugproces nie, maar tydens die proces van, hy gaan na sy broer toe, na sy broers toe, met een boodskap en om te hoor hoe dit gaan. Dit is sy destiny. Maar die uiteinde is hy beland in een put, en hy word verkoop, en hy word weggevoer. En dan ken hy sy hele verhaal, wat hy in een tronk beland, en hier binnen hom, soek hy soek net een veilige hawe. Hy vlug van die realiteit af, van ek is dan een uitverkore kind gewees van my vader. Dit wat met my gebeur is nie reg nie. Maar hy volhard nog altyd tot die lewende ware God. En hy bly staan vas op die beloftes van God. Kind van God, en daar was een versoeking na die volgende. En hy vlug weg van hierdie versoeker af, wat hom wil beskuldig dat hy met hierdie vrou te doen gehad het. En Josef besef dat sy opregtheid gaan hom vandag in die tronk laat beland. En hy staan opreg voor die lewende ware God, maar hy beland in die tronk. Hy is nie gevrywaar van dit nie, want die versoeker probeer hom breek, en dis Satan. Kind van God, dan sien ons dat Josef kom op punt in die lewe, wat hy hele pad stap, en die Here tel hom op, en die Here sit hom werkelijk waar as die 2IB van een koninkryk, een machtige koninkryk, een sterk land wat heers. En hierdie land is sterk, en dis die enigste land wat voorsorg getref het, as gevolg van Josef, teen hongersnoode. En dan kom sy broers, hulle soek ontvlugting. Hulle het nie meer kos nie. Hulle het niks meer nie. Met ander woorde, hulle soek uitkomste. En wat doen hulle? Hulle kyk in die oë van Josef. Hulle kyk in die oë van Josef, maar die dag toe Josef sterwe, toe raak hulle slawe. Dit sê vir my kind van God, wanneer jy nie in die oë van die Here kyk nie, maar jy kyk in die oë van die wêreld, en jy het een soek in begeerlikhede in die wêreld, en jy sien jou uitkomste in die wêreld, dan raak jy een slaaf van die voorsiener. Maar as jy in Jesus Christus en die lewende ware God se oog fokus, vir alles in jou lewe, dan ontvang jy van die ware lewende God af, en jy is nie een slaaf van jou omstandighede nie. Maar jy raak een slaaf van jou omstandighede, die oomblik kind van God, wat jy uit jou omstandighede probeer vlug, wat jy probeer wegkom, om in een veilige plek te kom, en jy kyk in die oog van die wêreld, dan raak jy een slaaf van jou omstandighede,
van je problemen. En dit is wat hier gebeur. Jezus komt en hy in die eerste gedeelte kom met die versoeker wat naar hom toe kom en hy sê vir hom, as u vandag hierdie brode, hierdie klippe brode maak, as u hierdie klippe vandag vat, en u maak brode daarvan, kan dit u vul, want u is daartoe in staat, u kan dit doen. Met andere woorden, in die eerste plek die versoeker kom, en hy probeer Jezus lei om te doen wat hij wil hê, Jezus moet doen. Maar Jezus is die majesteit. Hij zal zelf besluiten. En wanneer het die versoeker naar hom toe gekom? Op die stadium toe hy op sy hongerste was. Toe hy honger was, hy het nie gekom in die tyd, toe Jezus net sterk in die geest was en die vlees was nog sterk nie. Hy het naar hom toe gekom, toe die vas voorbij is en hy weet, Jezus is honger. En hy sê vir hom, maak van hierdie klippe, maak van dit vir je broeder. Met andere woorden, wat zou ek en jy gedoen het? Zou ons dit gedoen het, as ons in staat was? Of zou ons gesê het, nee, van elke woord van God zal ik leven. Dis die brood van mijn leven. Dis hoekom ek nou deur hierdie vas gegaan het, om sterk bij God te staan. Met andere woorden, die kitsoplossings in die leven, is nie die antwoorde nie. As jy wil ontvlug naar die kitsoplossings in die leven, kind van God, raak je die slaaf van haar omstandighede. En dit is wat baie moeilik is in ons levens, as ons moet keuses maak in moeilike omstandighede, wat iets vir jou, wat eintlik verkeerd is, vir jou reg lyk. En jy wil hierdie verkeerde vat, as 'n uitkomste, dan het jy verkeerde saad in die grond, jy gaan definitief 'n vrug daarvan kry. Kind van God, daarom is het baie belangrijk om te besef, hier het iets groot gebeur, toe Jesus op sy swakste was, wat hy honger was, selfs toe het hy nie 'n kort pad gevat nie. Wanneer je op je zwakste is, blijf nog altijd bij die beginsels van die woord, bij die waarheid. En die Heere God zal in jou voet. Die Heere zal jou zien. En hij zal met jou wees. Dan die tweede ding, spring van die tempel af. Die hoogte waarin Jezus opgevat het. Kind van God, die tempel, die kerk van God. Wat het in daardie tijd was het een wettiese kerk en het was een kerk vol wette. Maar dit was Godse woning, dit was Godse plek. Spring af van hom af. Spring van sy dak af. En kyk, God sê jy nog altyd beskerm. Kind van God, as versoekinge in jou lewe kom, weer eens, die versoeking, Jesus sê vir hom, hier baie duidelik sê vir hom, ek mag die lewende ware God nie versoek nie. Met ander woorde, ek en jy kan nie aanvaar, as ons iets doen wat verkeerd is, dat die Heere God, kind van God, ons daar uit moet vat nie. Dan is het my jou plig om self te uit te loop en te sê, Here, ek belei, maar ek het nog altyd die vrug daarvan. En dis so belangrijk dat ons moet verstaan dat jy moet die regte stem hoor. En moet nie dit sien as uitkomste en dink, jy kan risiko's in jou huis vat, risiko's in jou huwelik vat, risiko's op jou boerdery, jou dalwery, in jou menswees vat, en dan dink jy nog altyd, maar God moet na my kyk nie. Want as die Here vir jou gesê het, weerstaan die versoeker, dan moet jy dit doen. Daar die versoeker om daai kar te gaan koop en daai extra skuld te maak, het jy dit by God gehoor? Het jy regtig by die Here gehoor die oomblik te versoekinge oor jou lewe kom? Kind van God, ons moet radikaal opstaan, ons moet nie risiko's in ons lewe toelaat. Ja, ons moet radikaal die Here dien, ons moet radikaal glo. Maar daar is 'n groot verskil om radikaal te glo, en die Here radikaal te dien, en een risiko te vat, wat nie van God af is nie. Daar is een baie groot verskil, want dit wat van die versoeker afkom, lei na die verderf toe, kind van God. En dan weer eens, dan sien ons, dat in die laaste gedeelte, kom die bose, en hy vat Jesus, en hy probeer vir hom alles wys uit die hoogtes uit, hy wys vir hom, en dan weer eens, Openbaring 12 sê, dat die God van hierdie wereld is Satan, want en dan weer eens, die komst van Jesus Christus, kom die finale scheiding eers. Alles behoort aan God, alles behoort aan Vader, maar Satan is nog nie gebind en in die hel gegooi nie. Openbaring 12 sê duidelik, dat hy hardloop achter die kinders van God in die kerk aan, om die kerk te verdelg. En dis hier wat ek sien wat Jesus, om weerstaan en teenstaan, wat ek kom, met een groot versoeking, as u my vandag dien, kan u al hierdie nasies vat, u kan hulle allemaal, kan u regeer. Dit is die eerste leen, want dan doe weer eens, as jy Satan glo, dit is een leen, hy sal nooit vir jou gee wat hy sê, hy gaan gee nie, maar hy gaan sy pond vleis altyd eis. Hy gaan jou ondermyn.
kind van God, hoe lyk dit baie keer in ons levens, die koninkryke? Hoe lyk hierdie koninkryke wat vir ons so begeerlik lyk? Daar is soveel mag in die koninkryk, daar is soveel autoriteit baie keer in hierdie koninkryke. Maar die Heere God sê dat hy sal in jou voorsien. Hy sal met jou wees. Hy sal jou lei, hy sal jou beskerm. Hy verwag van jou om nie 'n posisie in te neem wat die versoeker jou ingestel het nie. Een ding wat die versoeker baie maklik en baie goed doen, kind van God, is om 'n beeld van iets vir jou te wys wat nie reg is nie. In hierdie saak vat jy en jy neem dit aan, dan loop jy sake vorentoe skeef. Dan draai jy terug na God toe. Daarom is dit belangrik dat ek en jy moet besef, ons het die Heere God so nodig in ons lewe, dat hierdie versoeker kom op die tyd wat jy op jy swakste is. Hy kom op die tyd wat jy die brood die nodigste het. Hy kom op die tyd wat jy amper nie keuses het tussen reg en verkeerd nie, wat dit vir jou voel, as ek hierdie verkeerde besluit kan neem, is dit 'n tydelike oplossing, kind van God, jy raak 'n slaaf van daardie probleem. En ek ervaar vanoggend dat die Heere wil ons vrymaak. Die Heere wil ons vrymaak van begeerlikhede, van dinge wat nie reg is nie, van dinge wat ons mislei, wat ons verlei, wat die versoeker oor ons pad bring. En ek ervaar daar is baie mense wat baie keer staan en sê, Heere, wat is die versoekinge in my lewe? Dit kan skinder wees, dit kan ondermynings wees, dit is alles sondes, want alles wat by die versoeker pas, is nie goed, is nie reg nie. Dit kan selfs wees dat ek 'n pad loop in die lewe wat reg lyk, dan sê die woord van God, die uiteinde daarvan is die dood. Daarom, kind van God, is dit belangrik dat ek en jy op die punt in die lewe kom, elke dag van ons lewe, dat ons kan sê, Heere, soos wat Jabes gebid het, hou die versoekinge oor my lewe weg. Heere, maak my oë oop vir die versoekinge in hierdie lewe, dat ek nie in dit sal val nie. Ek ervaar ook, kind van God, ongeloof is ook 'n versoeking. Om te sien, dit lyk sleg, en alles is sleg om jou, en jy begin praat negatief, jy begin bedink die dinge negatief, en jy sien geen uitkomste nie, dis 'n versoeking, dis 'n maklike uitweg, maar dis nie die waarheid nie, want so pas is dood verklaar, die lewe lê in, Jesus Christus sê in sy woord, en hy is die woord, daar sal altyd 'n verlossing wees, daar sal altyd uitkomste wees, daar sal altyd genade wees, daarom moet ek en jy begin lewe, dat is nie meer 'n versoeking staan nie, ons moet ook 'n versoeking vir die volgende persoon wees nie, want ons moet nie instrument van die bose wees nie, Kind van God, die dag, daardie dag, toe Josef se broers gegaan het, en hulle het gaan kos vra, wat hulle nie eerst in die oë van die Heere God gekyk het nie, wat hulle nie voorheen in die oë van die Heere gekyk het, om voorbereiding ook soos Josef te tref, om kos op te gaar in die regte moeilike tye nie, wat hulle nie die stem van die Heere gehoor het nie, daardie dag, toe hulle een escape gevat het na Josef toe, daardie dag het hulle kontrak geteken om slawe te word. Nie as gevolg van Josef nie, maar omdat hulle nie in die oë van God gekyk het nie. Omdat hulle in 'n land beland het, waar daar slavernij op die einde van die dag vir hulle was, en nie meer 'n Josef het gelewe het nie. Baie keer in ons lewe maak ons besluite, ons steun op mense, ons vertrou werklik mense in situasies, en dan kom daar 'n dag in die lewe, wat ons die prys moet betaal, omdat ons nie op God staat gemaak het. Ek vra vandag vir jou kind van God, jou hele lewe, die Heere is jou maker. Hy is die een wat asem in jou geblaas het. Hy is die een wat vir jou die woord van verlossing gee. Maar hy is ook die een wat vir jou lief is. Hy is die enigste antwoord op alles. Gaan na God toe met alles in jou lewe. Praat met die Heere in diepte, bou verhouding met die Heere. Met hom kan jy vertrou. Dis die enigste uitweg. Dis die enigste ware brood wat jy kry. Dis nie 'n klip nie. Want die klip is hard, en klip het nie genade nie, maar die Heere, wat die ware brood en die ware evangelie vir ons is, is vrede vir ons, dis oorwinning, en dit beteken vir jou, kind van God, alles, die evangelie van verlossing. Maar daardie evangelie leef jy weer teenoor iemand anders uit, jy gee weer van daardie brode uit, jy gee weer van daardie seën wat God vir jou gegee het, gee uit, want nou kom dit weer eens, dat ons nie net van brood sal lewe nie, maar van elke woord van God. En as jy daar die woord van God uitgegee het, kind van God, kan die versoeker, kan niks doen, om dit tot nie te verklaar nie. Maar jy het die autoriteit om die woord van God te spreek. Jy het die autoriteit om in die waarheid te staan in Jesus, en daar die brood uit te gee. Daarom sê,
elke woord wat uit Godse mond kom, dis waarvan ons sal lewe. Van alles wat uit Godse mond uitkom, sal ons van lewe. En dan weer eens, dan gaan ons weer terug, kind van God, dat ek en jy kom op een punt in die lewe ook, waar dit vir ons lyk, ons kan risiko's vat, dis die tyd vir risiko's. Maar ek wil vir jou verseker, as die Here nie vir jou gesê het, spring van die dak van die tempel af nie, dan doen jy dit nie. Want dit is nie deel van Godse natuur nie. Dit is nie wat God vir jou beplan het nie. Maar God het vir jou beplan, kind van God, om in autoriteit te lewe, autoriteit te kan staan, en te kan sê, Satan, wyk, gaan weg. Ek sê vir jou, uit my lewe uit. Jy het nie reg nie. Hoe sê jy vir Satan, wyk? Stop een geskinder dadelijk. Wyk Satan in Jesus naam. Stop ondermyning dadelijk. Wyk Satan in Jesus naam. Wanneer die armoede in jou deur wil klop, dan sê vir hom, wyk in die naam van Jesus Christus. Ek het jou nie genooi nie. Jy is een versoeker, wyk. Wanneer daar aanslaan in jou lewe kom, draai jy om in Jesus naam. En jy roep lewe daar uit. Jy spreek lewe uit. En jy sê vir dit, wyk in Jesus naam. Want kind van God, jy het die autoriteit gekry. Jesus is die een wat die bekleiwerk vir jou doen. Hy is die een wat vir jou instaan die hele tyd. Hy is die een wat die oorwinning reeds die prijs voor betaal het, maar hy staan in by Vader God vir jou. Roep Jesus in jou leven in. Maar laat hierdie aanslaan in die leven nou tot niet gaan. Jy staan in beheer van dit. Jy staan in beheer van elke saak. En dan weet jy, wanneer iets gebeur op jou grondgebied, dan weet jy, dit kan dalk een toets wees. Niks met een versoeker uit te doen. Dit kan een toets in jou leven wees. Slaag jou toetse ook. Kind van God, hoekom is ons radikaal? Hoekom het ons soveel joy in ons? Want ons is soos een fontein wat uitskiet. Die oomblik toe ek die Heilige Gees ontdek het, Jesus in my lewe het, kan ek nie meer stil staan nie. Kan ek nie meer stil gemaak word nie. Kan ek nie meer net in depressies val, en kan ek nie meer moedeloos raak nie. Maar weet jy wat, nou staan ek in die vuur van God. Dis hoekom ek nie kan stil word nie. Dis hoekom ek nie meer moedeloos kan word nie. Want ek het die vuur van God in my lewe. Maar wanneer ek die versoeker toelaat, of dit deur drank is, deur pornografie is, of dit deur verkeerde optrede is, kind van God moet jy ook verwag, dat hierdie goed gaan, dit gaan sy tol lys in jou leven. Want dan jy die keuse gemaakt om te sê, ek vat van die klippe, nie van die brood nie. Hierdie brood, hierdie klippe, het my brood geword, want dit is een keuse. Maar die oomblik wat jy hierdie goed gaan weerstaan en teenstaan in jou leven, het jy Jesus Christus en alle waarheid in jou leven. En dis waarvoor is leven. En die joy van die Here, want die vuur van God is in ons. Dis is 'n fontein, wat uit die aarde uitskiet, en hy kan nie stilstaan nie. Kind van God, niks kan hom keer nie, want dis die grootheid van God. En dis hierdie grootheid van God, wat vir ons moed gee deur die week. As jy kom by woensdag en donderdag, en jy ervaar in jou leven, jy is moeg, jy is afgemat, dan onthou jy weer eens, die vuur van God in my, tel my op. Die seën van God is met my. Ek gee nie op in hierdie lewe nie, want die Here is met my. Maar jy versoeker, wyk agter my. Jy versoeker, wat wil hê ek moet opgee? Jy wat wil hê ek moet val weer vir vuil grappe? Jy wat wil hê ek moet vir myself 'n as oopmaak? Wyk in Jesus naam. Ek is klaar met jou. Dis verby. Ek is kind van God. Jy is 'n oorwinnaar in die Here. Leef in die Heilige Gees, kind van God. Begin bedien mekaar. Wanneer jy moedeloos is, bel iemand anders en bemoedig daardie persoon. Laat die Gees van God jou lei en kyk hoe die Here jou bedien, hoe die Here jou sterk maak. Begin bid vir mekaar. Moenie fout vind met mekaar nie, maar ondersteun mekaar in Jesus Christus. Kom staan in die waarheid in Jesus, maar dan moet ons op die pad van waarheid loop. Dan moet ons binnen die lig van die Here wandel en die Here God sal met jou wees. Ek het te veel getuienisse. Ek het te veel in die afgelope week gesien hoe God mense se lewens omgedraai het. Ek het manne gesien wat tot bekering gekom het. Ek het gesien hoe manne uitroep tot God. Ek het huise gesien omdraai. Dan weet ek, dis die lewende ware God. En dis net God alleen. Geseend is julle tot eer van die Here. Ek sluit af. En ek wil graag 'n gebed doen vir julle tot eer van God. Julle is kinders van God. Julle is geseendes van die Here. En ek vertrou die Here God, dat hy elkeen sal aanraak nou. As jy nog versoeking in jou lewe het, bely dit, maak het klaar nou. As jy nog onreg in die lewe het, maak het nou klaar. En kom staan die autoriteit van die Here, kom ons bid saam. Kan iemand van die saggie speel net, asseblief?
Vader, ons kom na u toe, Here, met ons hele hart, met ons hele siel, met ons menswees volgend. Hierdie gemeente kom na u toe. En ons vra, Here, elke versoeking in ons lewe waarvoor is gebuig het, toegegee het, vergewe ons vir dit. Vergewe ons dit, Here, asseblief. Elke keer wat ons moedeloos geraak het, elke keer, Here, wat ons doodgespreek het, elke keer wat ons net, Here, op die plek gekom het, wat is die versoeker meer tyd gegee het in ons lewe as vir u. Vra ons vandag, Here, vergewe ons dit. Maar geef ons wysheid, Here, en soos wat Jabes gebid het, Vader, dat hierdie strikke van die bose, Here, tot niet sal gaan, en nie deel van ons leven sal wees nie. Die beskerming van Psalm 91 bid ek nou oor elkeen af, Here, maar die seën van God, zodat elkeen kan omdraai en kan sê, die Here God is met my. Die Here het my getuig gedraai. Die Here het my vooruit gegaan. Die Here het my beskerm. Ek het die Heilige Gees in my. Die Gees van God in my. Jesus, as ons op daai punt kom, wat ons 'n keuse moet maak, Here, wat ons voor die klippe staan, laat ons hartsbegeertes nie die wêreld raak nie, maar die ware evangelie, Jesus Christus. Wanneer is op hoogte staan, Here, op die tempelse dak, laat hierdie tempel, Vader, nie 'n versoeking vir ons sal wees nie. Want Here, ons is elkeen die tempel van God. Dat die tempel van God skoon en suiwer sal wees. En nie na sy dood te spring, maar in lewe wandel in Jesus naam. Vader, ek bid ook nou, Here, wanneer die versoeker kom en beloftes in ons maak, Here, die wêreldse begeerlikhede gee. Dat ons nie met oë van die wêreld kyk en ons harte besoedel nie. Maar dat ons onderskei en volhard in Jesus. Ek spreek die seën oor elkeen uit wyse kennis, Here. Ek spreek oor elkeen die guns en genade uit, Here. En ek dank U daarvoor, Vader. Ek dank U in Jesus naam. Dank U, Here. Amen. Amen.